Goeiemôre graad R's. Het julle geweet een van die dae is dit Vadersdag? Onthou julle nog toe dit Moedersdag was in die lockdown tyd? Ek hoop julle het mamma bederf in die bed. Hierdie keer gaan ons ietsie spesiaal vir pappa maak, want oor 2 weekies is Sondag is dit Vadersdag. So ons gaan weer ietsie maak wat jy moet wegsteek en eers uithaal daai Sondag as dit Vadersdag is om pappa mee te verras. In jou pakkie wat by Spectra was, het jy so groot prent gekry en daar was so ene wat 'n das is en daar was so enetjie en daar was drie gekleurde papiertjies. Ons gaan dit nou gebruik om vir pappa 'n spesiale prent te maak. Heel eers gaan ek vir julle wys hoe om die das te doen. Vra vir mamma of sy vir jou 'n klein stukkie tinfolie ook kan gee, want dit lyk nogal mooi saam met die gekleurde papier vir pappa se das. Ons gaan die das vat en op die kant waar die prentjie is, die getekende das is, gaan ons nie werk nie. So ons gaan die getekende das neersit op die papier en op die wit papier gaan ons werk. Jy moet nou jou papiertjies en die tinfolie vat en dit in sulke lang stroke skeur. As jy daarmee sukkel, kan jy vir mamma vra om jou te help. Moenie vir pappa vra nie, want dit is mos 'n verrassing vir hom. Jy gaan in sulke lang stroke skeur, want dit het jy nodig vir jou das. Ek het myne sommer vinnig klaar geskeur vanoggend om tyd te spaar. Hier is al my papiertjies geskeur. So wat jy gaan doen, is jy gaan jou prit vat, 'n bietjie uitdraai en dan gaan jy hierdie stukkies papier op jou das plak. Kyk gou wat doen ek. Ek smeer 'n bietjie prit op my strokie papier en dan sit ek hom daar aan die agterkant van die das. Sit ek hom neer. Nou gaan ek 'n bruine plak, bruin strokie. Dan 'n groene, soos 'n patroon. Onthou julle toe ons met drie kleure patrone gewerk het? Sommer 'n bietjie wiskunde ook. Ek plak hulle so boor mekaar dat mense nie die wit kan sien nie. Ek gaan so reg in die middel plak dat dit boor my das is. En nou gaan ek 'n stukkie blink plak. Die blink lyk nogal mooi. Plak ek 'n stukkie blink. So julle sien hy gaan boor. Daar steek nie wit uit nie. Met watter kleur moet ek nou weer begin? Julle is reg. Weer blou. Nou gaan ek weer blou ene plak. Na die blou kom die bruin ene. En dan kom weer 'n blink ene. As jy tussenin stukkies wit het wat uitsteek, dit maak nie saak nie, dit lyk ook mooi. Niks is verkeerd mos as ons kuns doen. Oeps, ek is verkeerd. Eers groen. Ek het groen vergeet, moes eers groen wees. Ai, juffrou Marinay. Eers groen. Dan die blink. En nou hier spring die blou sommer op my hand. Hy wil op die papier klim. Daar is die blou. En wat gaan ons nou, watter kleur gaan ons nou weer doen? Ek dink ek gaan sommer weer 'n bruine vat. Bruin enetjie. En dan gaan ek weer 'n groenetjie vat. En dan gaan ek weer 'n blink enetjie vat. En dan gaan ek 'n blauwetjie vat. Tot wanneer jy heel onder kom in jou das toe is. Groen. En nog 'n bruin stukkie. Kyk nou, my papier is nogal min. En dan 'n stukkie blink. En dan weer blou. O, ek sien hier so lê my ander bruin is. Ek dink ek het 'n min bruin hier. Hier is my ander stukkies bruin. En groen. Maak eintlik nie saak nie, jou patroontjie kan jy maar maak soos jy wil. Soos wat dit vir jou mooi lyk, dis mos jou prentjie vir pappa. Onthou, met kuns is daar mos nooit iets verkeerd nie. Jy kan nooit 'n fout maak nie. Dis altyd mooi en reg. En daar sy. Druk ek dit gou mooi plat. Nou lyk dit so. Ek gaan nou my prentjie omdraai en op hierdie kant gaan ek my das uitknip. Op my lyntjie knip ek my das uit. Draai jou papier. Daar val 'n stuk af. Knip ek aan die kant. Net gou af onder toe met my das. En ek knip hom daar. Hierdie stukke gaan ek nou weggooi. Ek het hulle nie nodig nie. En hier is my pragtige das vir pappa se prent. Nou gaan ek my pillet eers toemaak, een kant sit, mooi skoonmaak sodat ek kan werk. Hier het ons 'n prent waar jy nou jou pappa moet teken en as jy klaar is, gaan ons die das klaar geteken het, gaan ons die das daar plak. So die das gaan so afhang van die prent. Jy kan pappa se hemp mooi versier. As jy begin met pappa se gesig, onthou hy het 'n voorkop. Jy kan nie sy oë daar bo teken nie. So as ons begin met pappa, hierso met sy gesig, gaan ons 'n spasie ooplos voordat ons sy wenkbroue teken. En dan onthou julle mos, dis rugbybal, sokkerbal, tennisbal. En dan die wimpers. En dan onthou die neus het twee lyne. Dis of pappa snor teken en dan pappa se mond. Gee vir hom twee lippe. Onthou hy het ore wat hier langs sy oë kom. Ek weet nie of pappa dalk 'n baardjie ook het nie. Miskien het jou pappa 'n baard. En dan kan jy sy hare begin teken. Party pappas het al min hare, party pappas het baie hare. Hierdie pappa het sommer krulhare. Ons gee sommer vir hierdie pappa 'n bos krulhare. Krulhare het die pappa. En dan gaan jy nou natuurlik jou prentjie mooi inkleur. Oeps, ek het vergeet om vir hom onder klein bietjie wimpers te gee. Jy kan self jou pappa teken. Jy weet mos hoe lyk jou pappa. Dan as jy nou dit alles klaar gedoen het en jy het dit mooi ingekleer en jy het jou alles pragtig ingekleer binne in die lyne, dan gaan jy agterop net so die helfte van die das prit smeer. En jy gaan hom vasdruk daar in die middel by sy hemp. En daar's pappa se das. Dan moet jy hierdie prentjie nou wegsteek en dit vir pappa gee op Vadersdag. En dan is daar nog 'n spesiale dingetjie wat jy en mamma kan doen. Dit is amper soos 'n sertifikaat wat jy vir iemand gee om vir hom te sê geluk met iets of jy het goed iets gedoen. Hier's verskillende vragies oor jou pappa. Mamma gaan vir jou die vragie lees en dan gaan jy vir haar antwoord en dan kan mamma inskryf. Hierso staan byvoorbeeld my pappa se hare is, dan skryf jy watter kleur is jou pappa se hare? Swart, bruin, blond, rooi. Vul dit in, kleur dit pragtig in en dan kan jy dit oprol as jy klaar is, so. En jy kan 'n strikkie om dit sit en dit vir pappa saam met jou prent gee. Of jy kan dit mooi uitknip en agter op jou prent plak en die hele ding vir pappa gee. Ek hoop pappa gaan sommer baie verras wees. Lekker werk, graad R's. Bye bye.